Inleiding van Tante Frieda. Geskryf deur Rudy Buys. Opgeneem deur Ash Willis, Kadin Berry, Chris Banneman, Rudy Buys, Jasper van der Berg, Vijay Supersad, Tyler Supersad, Leah Ramsing, Caitlin Ramsing. Miskien geheime van die familie of wat met haar gebeur het. Ek dink nou net. Miskien sal het daarin sê wie haar wou gemoor het. Maar wie sal 'n wrok teen haar gehad het? Die is real life. Hoekom sou sy dit daarin gesit het? Enige iets is moontlik, jy weet. Kom ons kyk of hierdie sleutel die digbid nog gaan oopmaak. Wag 'n bietjie. Lauren, ek dink jy moet dit oopmaak. Jy het Tante Frieda beter as ons geken. Gee my die sleutel, laat ek sien. Shit. Die sleutel het gebreek. O, dis baie oulik. Jy kan nie hier se bundel oopmaak nie. Jy weet, Doris, dis nie asof Goed grief. Ek raak nou moeg vir hierdie stryery tussen julle. Doris, is mos nie haar skuld nie. Ja, maar Ja, maar niks. Gooi eerder vir ons 'n whisky. Wat maak ons nou? Breek dit oop. Is jy laf? Ons kan nie die boek breek nie, anders gaan ons nooit weet wat daarin staan nie. Kan ek my sleutel gaan haal van die digbundel en kyk of dit op die digbundel sal werk. Dit gaan nie werk nie. Die boek het 'n spesiale sleutel wat net hierdie digbundel kan oopmaak. Jene, maar die Tante Frieda was vir jou grand. Kyk net die foto. Dit moes seker in die 40's gewees het. Sit net die foto neer. Okay. Hoe gaan ons ooit weet wat in die boek staan? Jene Brandon. Maar jy het 'n mooi hangertjie aan. Ons het al amper die hele aand hier en ek sien dit nou eers. Dankie. Dis die hangertjie wat Tante Frieda vir my gegee het toe ek 5 jaar oud. 5 jaar oud. En die hangertjie het ook 'n sleutel. Nice. Het jy dit stil, Brandon? Nee, Tant Frieda het gesê sy sou dit vir my gee wanneer ek 21 geword het, maar ek dink dis nou te laat. O, fok. Nog 'n sleutel soek. Nee, wat? Ek sit die ronde uit. Die ronde uitsit. Daar is nie so iets hier nie. Ons gaan die sleutel soek en jy gaan help. Moet ek regtig? Dis hoe dit werk hier rond. Ok. So laat ons maar soek. Dan is nog twee kamers oor. Soek julle een kamer en ons sal die ander kamer gaan soek. Ek gaan in die badkamer kyk. Ek sal hier in die kamer kyk. Ons moet daai sleutel kry, anders gaan ons nooit weet wat daarin staan nie. Ons sal dit kry. Ons moet net aanhou soek. Dalk is daar iets in wat 'n groot geheim is wat ons nie mag weet nie. Ek dink nie Tante Frieda was rarig weet ons dink sy was nie. Heel moontlik, maar moet asseblief niks vir Lauren sê nie, wat dit ook al is, wat daarin is, sal Lauren se hart breek. Is reg so, hulle was baie lief vir mekaar. Ek het twee sleutels gekry. Laat ek sien. Daar pas dit op die digbundel. Ek hoop so, want ek is nou al gatvol om die hele huis deur te soek. Kom ons gaan sitkamer toe om te kyk of die sleutel is. Nou toe Lauren, probeer laat ons sien. Moet asseblief net nie weer die sleutel breek nie. Jy weet hoe onhandig jy is, Lauren. Doris, hou net jou bek. Excuse me. Jy praat nie so met my nie. That's it. Ek het nou genoeg gehad van hierdie stry en bekleierery. Ek gaan uit en 'n sigaret rook. Rook gee kanker. En seks gee AIDS. Junior, jy kan nie nou gaan nie. Los my uit. Ek het hom oopgekry, maar die tweede slot is 'n bietjie gejam en ek kry dit nie oop nie. Het julle grease iewers? Jy is mos 'n mechanic. Jy moet seker grease hê. Ek sal in die garage moet gaan kyk. Nou gaan kyk gou. Ons sal hier weg. Lauren, wat is daar goed in staan wat ons nie wil sien nie? Ek moet weet. Tant Frieda was baie geheimsinnig oor die boek. Elke keer as ek hier ingekom het, het sy die boek toegemaak het en gesug. Maar het jy toe nie kans gekry om te loer nie? Nee, ek het nie kans gekry nie. Tant Frieda het aan die blerrie boek gehou. Klou. Soos nog iets. So ek sal nogal wil sien wat daarin staan. Ek het grease en 'n tang. Ek het al twee gebring, want grease gaan nie die slot oop kry nie. En jy noem jouself 'n mechanic. Daar gaan ons alweer. Haak op aan die ander kant. Laat ons gaan sien wat in die boek is. Wie is die vrou in die foto? Ek ken haar nie. So, tante Frida was nie so onskuldig soos sy gelyk het nie. Daar is 'n DVD in die boek. Daar moet dalk 'n boodskap op wees. Kom ons sit dit in en kyk. Hallo julle wonderlike mense. Teen die tyd het julle al seker die binne oopgemaak. Ek het die DVD daar weggesteek. Soos julle weet, is ek ook nie meer vandag vir kind nie. Maar ek gaan maar tot op die punt kom met elkeen van julle. Lauren, jy was altyd my hartsepunt. Julle het seker al die foto ook ontdek en verwonder. Wie is die vrou op die foto? Nee. Ha, ha, ha. Dat, my liewe Lauren, is jou ma. Ek sal nie weet nie. Ek was te klein. Maar jou ma heeft my gevra dat ek jou moet inneem en vir jou werk gee. Ek het vandag een verlief geraak op jou en ek kon myself nie meer keer nie. Daarom moes ek ons verhouding geheim hou. En as ek iewers in die huis kyk, is daar 'n brief uit jou ma geskryf het en vir jou gelos het. Maar liefde, as sy dit kry en yes, ek kwaad wees die vir jou ma nie. Sy het dit net goed gedoen om jou te beskerm. Dorf, jy weet, ek en jy baie goed oor die weg gekom. Maar ek moes jou uit die huis gooi. En gevolg van die storie van Lauren, ek hoop jy kan my ilap vergewe as ek onder die grond lê. En laaste, Jack. Jack, ek gaan my persoonlike opinie vir jou gee. Ek dink dat jy en Junior pas by mekaar nie. Ek het nog nooit van julle gehou nie. Tot 2 jaar terug, toe jy my motor vir my reggemaak het. Jy was so 'n gentleman en ek sal dit nooit vergeet nie. Moenie laat mense jou onderkry nie. En jy was ook baie goed vir my. Jack, jy moet so nice bly en wat jy is. En dankie dat jy my op die hande gedra het, at al 5 van julle. Julle moet saam staan en mekaar ondersteun maak. Nie self vat nie. Ek het dit altyd gedoen. Maar as julle die diewertjie kry, dan is ek dalk nie meer met julle nie. O ja, hoe het vergeet. De soep vir een mens. Hy het sy mes in my en ek is bang ek gaan julle kry. Moenie laat ek julle kry nie. Wag, ek moet gaan. Ek sal weer met julle praat. Lief vir julle baie. Totsiens julle. Wat wil jy hê? Mother Frida, as dit nou weer my groot kom gee my 'n drukkie. Toe man. Bly weg van my af. Ek skuld jou niks nie. Jou veek, jy weet wat jy gedoen het.